Hallo jy, sukkel jy met sooibrand en koeksoera werk nie meer nie en Gaviscon en die goeders, wel, dit werk ook nie meer nie, ek wens hulle wil die goed weggooi. Dit doen meer skade as enig iets anders te bereik geval. Al wat jy nodig het, is apple cider vinegar. So, jy vat 'n teelepel van hom in 'n klein glasie en so bietjie lauwwarm water en dan drink jy dit. En na dit, drink jy een lekker groot glas water. Ander met suurlemoensap of net, so dit maak jy saak nie. Jy gaan sien dit van die sooibrand van jou baie vinnig weg. So, 5 mal, whoops, dit was bietjie te veel. In elk geval, 5 mal. Ek het nog ons achtergekom, dis makkeliker vir my om die klein glasie te drink en dan een groot glas water na die tyd te drink. Want hy is mos nou maar bietjie bitter. Apple cider vinegar is nie net goed vir sooibrand en is goed vir 'n hele klomp ander goeieetjies. Gewigsverlies, you name it, as jy daaraan kan dink, dit apple cider vinegar sal help. Maar, drink hom, wanneer jy sooibrand het, jy sal nie weer in 'n Gaviscon raak nie. Bye bye julle.